Goeienaand. Baie welkom en baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is besig met 'n tweedeel reeks wat gaan oor vas en gisteraand het ons gepraat oor vas en gebed. En vanavond wil ek jou weer nooi. Daar's soveel mense van julle wat vir my gesê het, Johan, ek gaan saam met jou vas, of ek en my gesin gaan saam vas, of ek en my vrou, of ek en my man gaan saam vas. En daar's ook 'n paar van julle wat vir my gesê het, Johan, uit die aard van my werk sal ek ongelukkig nie saam met jou kan vas nie, maar ons gaan saam bid. En ek wil vir jou dankie sê. Ek wil vir jou dankie sê vir daai terugvoer. En Maandag 4 Mei vas ons en ons bid die dag saam. En ek wil jou nooi, as jy my nog nie laat weet het nie, asseblief stuur my 'n WhatsApp of 'n SMS of 'n voice note net om te sê, Johan, ek gaan saam bid en ek gaan saam vas. My telefoonnommer 084-580-5740. Ek sou so bly wees om van jou te hoor. Nou okay, hoekom gaan ons vas? Ons gaan vas en ons gaan vir die Here vra, Here, ons land ons wêreld is in 'n stikkende posisie en 'n kondisie en kom help vir ons. Here, ons het soveel siek mense, ons het soveel hongersnood en ons het soveel dinge wat skeef is in ons land. Help vir ons om Jesus in hierdie stikkende wêreld uit te leef. Help vir ons, kom wys vir ons deur die Heilige Gees hoe ons Jesus moet uitleef in hierdie land van ons. En dit is maar die hooftema van ons hart en dalk wil jy 'n bietjie bid en vir die Here vra vir leiding in jou eie lewe rondom jou besigheid, rondom jou werk of rondom jou gesin. En hierdie is 'n geleentheid wat ons regtig intens gaan bid vir hierdie verskillende sake en ek wil jou nooi om saam te bid wat dit betref. So, dis Maandag 4 Mei en ek wil graag hê jy moet saam bid en saam vas. So vanaand, gisteraand het ons gepraat oor of die Bybel regtig leer of die Nuwe Testament regtig leer dat ons moet vas en ons het gesê die antwoord is ja. Nou vanaand gaan ons 1 tree verder en ons kyk na hoe behoort ek te vas. En die verse waar ons gaan kyk is in Matteus 6 vers 16 tot 18. Lees saam met my. As jy vas, moet julle nie soos die skynheiliges met lang gesigte rondloop nie. Hulle mismaak hulle gesigte sodat mense kan sien dat hulle vas. Ek wil net gou daar stop. So hierdie ouens gaan, hulle mismaak, hulle was nie hulle gesig nie, hulle kam nie hulle hare nie en hulle sit 'n frons op hulle gesig en hulle loop hulle so rond. En dan vra mense, hoorie maar, wat's fout met jou? Sê, "Ooh, ek is so honger, ek vas vandag en ek kry so swaar en dinge is nie lekker nie en sodat mense hulle kan eer en sê, "Ooh, maar dis daarom geestelike mense hierdie. Kyk hoe baie bid en vas hulle." En Jesus sê, nee, dit verseker ek julle, mense wat op hierdie manier vas, het hulle beloning klaar weg. En dan sê Jesus, nee, as jy vas, versorg jou hare, maak jou gesig reg, moenie frons en rondloop en vir almal sê jy is honger nie, sodat niemand kan sien dat jy vas, niemand moet weet jy vas nie, behalwe jou Vader wat in die hemel is, wat kan sien. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Nou, okay, in Handelinge 13 lees ons dat die gemeente het saam gevas, so die aard van die saak het geweet dat hulle vas en hulle het van mekaar geweet dat hulle vas. Maar hulle het nie gedoen om mekaar te beïndruk nie. Hulle het net gedoen sodat hulle weet hulle vas saam. So, hou dit in gedagte. Nou ek wil 'n bietjie met jou gesels. Eerstens wil ek begin deur om hoe ons nie moet vas nie. Die eerste manier hoe ons nie moet vas nie, ons moet nie vas met die intensie dat mense ons moet raak sien nie. Dit bring nie eer aan die Here nie. As ons wil hê dat mense ons moet raak sien, dan gaan ons nie eer kry by die Here nie en dan moet ons dit liewer los. Ons moet vas om alleen vir die eer vir die Here te bring en om hom te soek. Die tweede manier wat ons nie moet vas nie. Ons moet ook nie vas met die idee dat ons God se arm gaan probeer draai nie. Dis nie wat die Here wil hê ons moet doen nie. So, hoor net gou hierdie gedagte. Wanneer ons vas, is die idee nie om iets by God te probeer kry nie. Die idee is eintlik soos wat ons Sondag gesê, gebed bring God nie op my agenda nie. So bring vas ook God nie op my agenda nie. Wat gebed en vas doen, dit bring my op God se agenda. En dit moet ons in gedagte hou. Okay, so hoe behoort ek wel te vas? Eerste ding, ek vas met 'n nederige gesindheid. Ek vas met 'n nederige gesindheid. So my hart stel ek in om myself te onderwerp aan die Here. Jakobus sê, onderwerp julle dan in nederigheid aan die Here en hy sal julle oplig. So dis wat ek kom doen met 'n vasdag. Ek kom na die Here toe en ek onderwerp al my planne, al my doelwitte, al my planne, al wat ek gedroom het aan die Here en ek sê, Here, ek kom onderwerp dit aan U. Die tweede belangrike ding wanneer dit kom by vas is, ek vas met die doel om God se hart klop te soek. Dan oor hierdie gaan oor 'n verdieping in jou verhouding met die Here. Ek soek 'n dieper verhouding met die Here. En ek bid, maar vas help my. Onthou, elke keer as ek vas, as ek honger. En as ek honger is, dan in die tyd wat ek sou kos maak, in die tyd wat ek sou eet, en wanneer ek honger is, dan herinner dit my, ek moet nou gaan bid. Die derde ding wat ons nou moet
moet aandag gee is, ek vas met die intentie om nader aan God te groei. Nou dit is reeds mekaar gesê, het gaan oor 'n dieper verhouding met die Here. En die vierde een is ek vas om my gebedslewe te verryk. So wat gebeur is, wanneer ek vas, dan bid ek baie meer intens. My gebedstyd word meer intens en ek soek die Here. OK. Praktiese wenke wanneer dit kom by vas. Die eerste ding wat ek dink baie belangrik is, kies 'n gepaste dag vooraf. Jy staan nie net een oggend op en sê, "O, wel, hier's 'n dag om te vas en nou vas ek maar nie." Okay, party mense kan dit so doen, maar die idee is eintlik dat jy vooraf tyd moet sê, "Ek vas." Ons het 'n dag gekies, dis Maandag en ek wil jou nooi om saam te vas. Dan berei jou hart voor. Nou, wat lekker is van Maandag, die dag voor Maandag is Sondag, en Sondag het ons 'n oggenddiens, so jy kan inskakel daar, ons gaan 'n spesiale fokus hê ook op vas, en dan Sondag aand het ons biduur, en dan gaan ons ook 'n bietjie aandag gee aan vas wat dit betref. En so kan jou hart voorberei, so dat jy Maandagoggend opstaan, en jy's klaar in die stemming, jy's klaar gereed om die dag in gebed te spandeer. En nou, omdat dit beteken nie, jy mag nie werk toe gaan, of nie gaan werk nie, beteken nie jy moet 'n dag verlof in sit nie. Natuurlik as jy dit kan doen nogal soveel beter. Dit gaan nie daaroor dat jy in 'n gees van gebed is die heel dag. Dan die derde praktiese wenk is, maak baie tyd vir gebed gedurende hierdie dag. Maak tyd. Met ander woorde, daai tyd wat jy sou wegsit om kos te maak, gaan bid. Die tyd wat jy sou eet, gaan bid. Sonder jouself af. Jou tee tyd, jou middagete tyd, jou aandete tyd, jou ontbyt tyd. Vat jouself een kant toe en gaan bid in daardie tyd. En dan sluit die dag af met nagmaal. So wat ons gaan doen is, ons gaan Maandag se aandoordenking gaan ek 'n nagmaal bedien, soos wat ons gedoen het. So jy weet mos nou, gaan kyk weer die video van hoe om nagmaal te bedien. Stel jou nagmaal op en ek wil jou graag bedien met nagmaal. Ek gaan vir Tanya vra om deel te wees. En dan gaan ons net die vas breek met nagmaal. OK. Doen vasdag so. Hier is ons doen. Eerstens kies jy tipe vas. Jy kry 'n daglig vas, dis die een wat ek voorstel vir Maandag. Dis van 6:00 die oggend tot 6:00 die aand. So wat ons doen is die oggend as jy medikasie moet gebruik, dan staan jy 5:00 op, jy eet jou 2 toasts en jy drink jou bloeddrukpille of jou suikerpille of wat dit is wat jy moet drink en dan moet jy ooreet jouself. Jy gaan eet jouself nou nie knippeldik dat jy nou nie nodig het om jy, die idee is juis om honger te raak sodat jy jouself kan herinner om te bid dat jou vlees onderwerp moet word aan die Heilige Gees. So dis die hele idee daar agter. So 'n daglig vas, ons vas van 6:00 die oggend tot 6:00 die aand en ons drink net water die heel dag. En dan die tweede tipe vas, dalk wil jy dit doen, is jy vas 'n 24 uur vas. Dit beteken van 12:00 die oggend tot 12:00 die aand vas ons en dit daar's 'n paar mense wat dit ook kan doen. Dit is 'n bietjie harder en is 'n bietjie meer intens want jy drink ook net water. Nou daar's 'n paar van julle wat om gesondheidsredes nie kan ophou eet nie. En die van julle wat dit wil wat na die posisie is, wil ek uitdaag om die 7 dae media vas te doen. Dit beteken jy kyk vir werk moet jy nou baie keer op die internet gaan, maar jy gaan nie jy kyk nie TV vir 'n hele week nie. Jy gaan nie op Facebook nie, jy gaan nie op Twitter nie, jy gaan kyk nie jou TV-programme nie, jy gaan kyk nie nuus nie en jy sny dit heeltemal af en daai tyd wat jy daarsou spandeer, gaan jy aan een kant en jy sonder jouself af om te bid. So, natuurlik al hierdie goeders gaan aan saam met baie baie gebed wat ons insit om te sê Here, ons wil U eer, ons wil U loof, ons wil U prys, ons wil U dien en ons kom lê onsself voor U neer. So, dis die tipe vaste wat ons kan doen en ek wil jou nooi. As jy my wil laat weet sal ek so bly wees. Ek sal so bly wees as jy my laat weet dat jy saam gaan vas 4 Mei volgende Maandag. En as jy die eerste video gemis het, gaan kyk, dit is ook op YouTube of en ook op Facebook. En nou wil ek jou vra, as jy nog nie gesubscribe het nie, ek sien nou Rian wys vir my 52% van ons mense wat op YouTube kyk, het nog nie gesubscribe nie. En ek wil vir julle sê, dis vir my so lekker wees as die 1000 merk kan breek op YouTube. Help ons toe. As jy nog nie gesubscribe het nie, oorweeg om te subscribe asseblief. Nou gaan ons oorskakel, oom Kobus gaan vir ons 'n getuienis gee en ek wil hê jy moet saam met my luister. Ek wil sommer net 'n bietjie wie se hart deel met die mannebediening en met die manne. Hy verlang ook baie na die manne en ek wil hê jy moet net 'n oomblik daarna kyk en dit geniet. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie. Dankie dat ons kan saam bid. Dankie dat ons die kinders kan wees. Dankie dat ons aan U kan behoort. Dan ek kom vra, Here, net weer vanaand weer dat U ons sal seën ook waar ons harte voorberei vir die vasdag. Here, dat ons regtig U sal eer en sal dien en dat ons harte insal stel op U in 'n dieper verhouding. Soos Johannes ook gesê, dat Jesus sal meer word in ons lewe en ons sal minder word. Kom seën vir ons hiermee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën vir jou. Oom Kobus is volgende op. Ons praat môre aan weer. Môreoggend 8:00 Domie Chris
1:00 is Rian, môre aan 6:00 het ons weer 'n aandoordenking en onthou 7:00 môre aan het ons Bybelstudie. Jy's welkom om in te skakel. Laai jou Bybelstudie af by www.bybelstudie.co.za. Here, leer ons bid. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Dag sê almal. Ek wil vandag net gou 'n bietjie met die manne gesels. Manne, ons meeste van ons manne byeenkomste is nou uitgestel en afgestel. Op die stadium is daar een wat ons gereël het vir die 11de Julie, maar ons sal nog sien of dit kan gebeur. Die volgende is in September wat ons die dames wil bederf en dan het ons ons mannekamp in Oktober en ons potjiekos is nou in November. Maar ek sal maar met julle kontak hou nader aan die tyd soos wat dinge verander, dat ons kan sien hoe dit gaan. Ek wil vandag net vinnig vir julle 'n stukkie lees. Ek lees op die oomblik die boek van Inga, die Nieu-Seelandse rugby speler. En ek wil net vir julle 'n stukkie lees oor wat hy sê van hoe hy sy geloof uitlewe op die rugbyveld. Dis in Engels, maar luister maar en kyk of julle sal kan verstaan wat ek vir julle lees. There are times when I have been criticized for being quite over about my faith and people have tried to silence me for it. But how can I be silent when Jesus died openly and in full view of everyone that was around him on that cross on the hill of Calvary? It never fails to amaze me that people don't bat an eyelid if you're into any other religion. But if you say you're a born-again Christian, a follower of Jesus Christ, they freak out. Preconceived ideas rob people of the truth and simplicity of following Jesus. My words of advice would be to pick up a Bible, get a modern translation, read the words of God, read about life and death and what happens afterwards. As I've stated, I was under no illusions that my rugby career would eventually be over. In due course, both my life and yours will come to an end. When I die, I want to know that I'm right with God, don't you? Ek wil net verder sê dat hy het aangegaan om nadat sy rugby loopbaan verby is, het hy toe gegaan en hy het 'n besigheid begin as 'n begrafnisondernemer. En sy hele idee met dit was om op so 'n manier terug te gee aan sy mense en om mense te kan help in hulle nood en in die tye wat dit swaar gaan. So in hierdie tye wat dit redelik moeilik gaan met ons almal, hou vas aan die woord en bly bid. Dankie, Lonne.